Die IUPAC naam van hierdie verbinding is, die korrekte antwoord is B, 5,6 dimethyl hept 2-yn. Hier het ons natuurlik ons trippelbinding, wat sê ons het 'n alkyn. Ons begin te nommer naaste aan die trippelbinding, koolstof 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, methyl en methyl. So ons het 2 methiele, so dis 5,6 dimethyl hept, want daar is 7 koolstowwe, hept. Ons trippelbinding is by koolstof 2, yn, want is 'n alkyn. 5,6 dimethyl hept 2-yn.